klein van statuur, blitsvinnig en spitsvondig. Dis hoe die Springboks skrimskakel, hoe die Pouch bekend staan in rugbykringe. Ek maak vir ons 'n traditionele groentepot. Groente met hoender. Ronel, vertel vir my, jy's nogal emotional ou. Wait. Ek het nog nie vir jou emotional gesien nie. Kom ons kuier saam. Ek het 'n breë basis van kennis van alles op die oomblik. Ek het 'n buite die lyne. Maar so 3 jaar terug toe vra hy my uit op 'n date, vat hy my McDonald's toe.